Hallo, ek is Ronel en ek is die skrywer van hierdie boek van As Hoop tot Hoop. Ons is op die oomblik in lydingstyd en min van ons doen dalk genoeg moeite daarmee. Hierdie boek gee vir ons 40 dae se dagstukke wat jou kan begelei van As Hoop af, waar jy met 'n kruis op jou voorkop stap tot by hoop, die dag wanneer die graf oop is. Ek wil jou nooi om hierdie reis saam met my te onderneem.